Johannes 11 vers 45 tot 57. Hier lees ons die gebeure rondom die Joodse raad wat besluit om Jesus om die lewe te bring. Dan staan daar geskryf, hy sou vir baie mense sterf, vir baie volke, vir baie nasies sou hy sterwe. 'n Uitdaging. Dis 'n komplot om Jesus te vermoor. Ons wêreld is nog steeds so. In alles moontlik probeer ons Christendom uitdryf, uit ons skole uit, uit ons kantore uit, uit ons samelewing uit, uit my eie lewe uit. Mense moet tog net nie sien ek's 'n Christen nie. Maar die kern is, die wat wel wys, is soos Maria. Want hulle sê baie van die Jode wat na Maria toe gekom en gesien het wat Jesus gedoen het, het tot geloof in hom gekom. As ons Jesus uitdryf oral, dan word hy nie sigbaar nie. En dan kan mense nie sien die verskil wat hy in ons lewens maak nie. Kom ons nooi Jesus in. Kom ons nooi mense in. Kom ons, terwyl ons mag, terwyl ons kan, terwyl ons die vryheid het, kom ons deel ons geloof met ander. Kom ons vertel van die wonders wat God elke dag in jou lewe doen.